Te midde van die besige stadslewe in Singapore is daar 'n groot omgeebeweging wat vorm aanneem. In 'n stad waar die bejaardes eintlik vergete is, het die Sewende Dag Adventiste in vennootskap met Adventiste aktiewe sentrums 'n groot uitreiking begin om hoop te bring aan die ouer generasie, veral binne die etniese Chinese gemeenskap. In die begin van 2023 is 'n nuwe inisiatief van stapel gestuur wat fokus op Christus se metode. Omgeegroepe was gevestig wat 'n plek geskep het waar mense welkom en veilig gevoel het om te besoek. Onder hulle was 72-jarige Amy Leong. Sy het baie vinnige integrale deel gehad in die groei van hierdie gemeenskap. Die eerste keer wat ek soontoe gegaan het, het ek geen idee gehad wat ons sou doen nie. Ek het net probeer om positief daaroor te wees. Daar was mense van dieselfde ouderdom as ek. Ons het liedjies gesing en speletjies gespeel. Amy se man, Simon Chiang, was aanvanklik baie skepties om die bijeenkomste by te woon, maar teen die einde van die jaar het hy ook gereeld begin aansluit saam met sy vrou. Saam met die geestelike ondersteuning word sosiale aktiwiteite aangebied wat geleenthede skep vir bejaardes om betrokke te raak, verhoudinge te bou en 'n sin van gemeenskap te ervaar. Beide Amy en Simon was nie gelowiges gewees toe hulle aanvanklik aangesluit het nie, maar soos wat hulle die omgeegroepie bijeenkomste en aanbiddingsdienste bly bywoon het, het die Heilige Gees aan hulle harte gewerk. Vandag is hulle aktief betrokke met Bybelstudies saam met leraar Kevin Tuin en het hulle begeerte uitgespreek om gedoop te word. Bejaarde mense is dikwels baie geïsoleerd en alleen in besige stede soos Singapore en voel asof hulle nie deel van die gemeenskap is nie. Met familielede wat of baie ver bly of net te besig is en geleenthede wat verdwyn vir 'n betekenisvolle sosiale verhouding met ander, sukkel bejaardes met gevoelens van verwaarlosing en eensaamheid. Daar is tye wat ek ongelukkig is, maar ek voel beter wanneer ek kerk toe gaan en kan sing. Amy is baie passievol om haar ervaring met ander te deel. Sy het reeds haar suster en 'n vriend en selfs ook haar seun en kleindogter saamgenooi na die Bybelstudies en aanbiddingsdienste. Die omgeegroep het merkwaardig gegroei en bly steeds uitbrei deur ons geestelike uitreiking. Bid asseblief vir Amy, Simon en die ander wat op hierdie geloofsreis is en voorberei om gedoop te word. Baie dankie vir u ondersteuning van Sendingwerk.